Geliefdes in ons Here Jesus, goeiemôre, baie hartlik welkom vanmôre by hierdie Erediens, aan ons lidmaat en ook aan almal wat van ver af by ons inskakel. Mag hierdie wonderlike vreugde dan ook belewe vanmôre van die goedheid van die Here, sy liefde, sy genade. Ons het 'n wonderlike dag hier in Sanien, pragtige, heerlike reën wat buite val. Ons beleef sommer die Here se goedheid ook op 'n besondere manier. Ons wil graag enkele afkondigings net vir ons verjaarsdag hierdie week. Hartlik geluk, vandag verjaar ons Stein Hemsley en om hierdie minnaar. Die 21ste is Nelly Loods, en die 22ste is Janie Houg, die 23ste is Dani Erasmus, Jan van der Merwe en Louis Joubert Jr. Dis nou klein Louis Junior, wat 7 word. En dan die 24ste April is Rolandi Blank, sy is intussen Erasmus. En dan die Skapie Viljoen en Zag Pretorius. Die 25ste is die tweeling Jan-Rig en Inke Loos. Baie geluk en mag julle 'n wonderlike nuwe lewensjaar ook in hierdie Grendeltyd hê, ons Grendel verjaarsdag mense. Dan wil ons graag in ons voorbidding, ook in die lig van die verlenging van die Grendelstaat, is daar baie bekommernisse en onsekerhede, ook veral ten opsigte van finansiële verantwoordelikhede, vir baie ouers ook, wat die 2020 skooljaar aanbetref. Ons wil vra dat al ons lidmate en elkeen van ons regtig in hierdie tyd bidend voor die Here sal bly, en hom sal bely as ons gewer, ons trooster en ons beskikker. Geliefdes, ons gaan vanmôre voor die erediens begin, Gesang 15, die tweede vers sing. Gesang 15 vers 2, daar die pragtige heilig van Schubert. Heilig is die Here, wie kan hom op aarde ooit na waarde eer? Nogtans sal ek jubel en sing ek weer en weer. Heilig is die Heer. Maar voordat ons dit saam sing, kom ons word vir 'n oomblik net stil voor die Here, as ons aan mekaar dink, ook in ons voorbidding, en dan daarna Gesang 15 vers 2. Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Hy wat trou bly tot in alle ewigheid, wat die werke van sy hande nooit sal laat vaar nie. Daarom, geliefdes, is daar genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees.
Liewe gemeente, ons loflied is vanmôre Psalm 46. Psalm 46 as wonderlike antwoord ook op die wete dat die Here ons groet, dat hy ons vashou en dat hy ons seën met sy ryke seëninge. En daarom juis kan ons sing, God is 'n toevlug in die nood, 'n rots wat altyd vas bly staan. Hoe wonderlik ook om te weet, al dreig die vyand met die dood, al storm die leerbendes aan, hulle kan maar buig en beef, alles wat ons hier omgeef, ja, God sal nie beef of rugwaarts gaan nie. En dan sing ons ook in vers 6, hou op en weet, ek is die Heer, ek is verhoog bo alle vlees. Jy soveel te meer in hierdie tyd wat ons die opstanding van die Here Jesus kan oordink, ek is verhoog bo alle vlees. Psalm 46, vers 1 en vers 6 tot lof van die Here. Geliefdes, wat 'n voorreg het ons nie om in die teenwoordigheid van die Here te mag wees nie. Maar ons moet altyd onthou dat hierdie voorreg het deur die kruis en die graf gegaan. Want die kruis en die graf het juis gebeur omdat ons nie voor God kon staan nie. Omdat ons in ons sonde in 'n doodloopstraat gekom het. En daarom het die Here Jesus gekom en vir ons kom doen wat ons nie kon doen nie. Naamlik die wet van die Here. Maar hy het dit nie net vir ons kom doen nie, hy het dit ook vir ons kom betaal. En daardie betaling is aanvaar deur die Vader. Daarom staan die Here Jesus op die 3de dag op. En nou staan ons vanmôre voor die Here en ons sê, Here, maar hierdie grootheid is so oorweldigend. Wat kan ek vir u doen? En dan bring die Here ons terug na sy wet toe. Sy wet om vir ons te sê, gaan lewe dit by diepe dankbaarheid. En daardie wet in Eksodus 20, toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie.
Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie. Want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die 3de en aan die 4de geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Gedenk die Sabbatdag dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde gemaak, die see en alles wat daarin is, en op die 7de dag het hy gerus. Daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie. Jy mag nie egbreek nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt of sy diensmaagd, of iets wat van jou naaste is nie. Geliefdes in ons Here, as ons stil word voor die Here en onsself ondersoek dan ook in die lig van sy wet, dan staan ons eerlik vanmôre om te weet, maar ons mag nie voor God staan nie. Ook hierdie week, as dit van ons afgehang het, dan sou ons nie kon nie. Maar in Christus is die uitnodiging dan. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is. En juist daardie belasting is om ons sonde op God te laai. Daardie uitnodiging om ons skuld voor die Here te bely vanmôre, om ons harte voor God te lê, te sê, ook my dankbaarheid, Here, is nie soos dit moet wees nie. Kom ons bely ons sonde dan vanmôre, as ons Gesang 296 se 2de vers gebruik, as ons skuldbelydenis. Al wou ek self my lewenspad hiermee, al wou ek ly, nou dat ek weet, nou vra ek U, ek smeek, sal U my lei. Vergeef nou, Heer, vergeet tog daardie tyd. Gesang 296, die 2de vers as skuldbelydenis. Geliefdes, ons kon ons skuld voor die Here bely, juis op uitnodiging van die Here. In Jesaja 1 vers 18, waar die Here vir ons sê, kom nou en laat ons die saak uitmaak. Al was julle sonde soos skarlaken, dit sal wit word soos sneeu.
of was dit rooi soos purper? Dit sal word soos wol. En dan daardie wonderlike belofte wat die Here ook vir ons in Esegiel 36 gee. En ek sal julle 'n nuwe hart gee en 'n nuwe gees in julle binneste gee. Dis God se hartoortplanting. Hy sê ek sal vir julle nuut gee. Ek sal die hart van klip uit julle vlees wegneem en julle 'n hart van vlees gee. En dan ook die pad vorentoe. En ek sal my gees in julle binneste gee en sal maak dat julle in my insettinge wandel en my verordeninge onderhou en doen. Dis die wonderlike evangelie, liewe broeder en suster, wat ons kan verkondig, juis op grond van die kruis en die opstanding van ons Here Jesus Christus, die vergifnis van sonde. Die Here wat vir ons hierdie belofte ook vanmôre bring om te sê, die wat in opregtheid hulle sonde voor die Here bely het, kan daardie heerlike belewenis hê van vergifnis van sonde. Liewe broeder en suster, eien dit u toe in die geloof. Maak dit u eie en laat daardie las ook af is in Jesus Christus. Kom ons antwoord dan op hierdie heerlike vergifnis wat ontvang is met die woorde van Gesang 291. Wondergrote Here wat my van sonde bevry, u seun wat my uit die dood uit ontruk het, omdat hy sy kruis gedra het vir my. Vers 2, pragtig, u deernis met 'n dwaase mens, laat my eerbiedig buig. Genade so oneindig wyd, u skenk dit weer en weer. Gesang 291, ons sing daarvan die 3 verse as antwoord op hierdie heerlike genade wat ons ontvang het. Geliefdes, ons kan so heerlik oor ons belydenis, oor ons vergifnis sing en dit wat ons ontvang het, en uit hierdie vergifnis kan ons belydenis kom. 'n Belydenis om vir die wêreld te sê, ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, hy wat ontvang is van die Heilige Gees, wat gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterf het, begrawe is en ter helle neergedaal het. En ek glo in hierdie Jesus wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel en wat daar sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, van waar hy weer sal kom om te oordeel die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene en Christelike kerk. Ek glo aan die gemeenskap van die heiliges, aan die vergifnis van sondes,
aan die opstanding van die vlees, en ek glo aan 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons gaan die woord van die Here vanmôre hoor in die evangelie wat Johannes geskryf het. Johannes 20, ons gaan saam lees vanaf die 19de vers. Dit is waar Johannes ons so bietjie inbring in die binnewerke van die disippels, daar die eerste 2 Sondae nadat die Here Jesus opgestaan het. Die Sondag aand van die opstanding van die Here Jesus, en dan die Sondag daarna, wat dan nou vandag sal wees wat ons vier, waar die Here Jesus dan ook weer aan hulle verskyn het. Johannes 20, ons gaan saam lees vanaf die 19de vers. Maar voordat ons gaan saam lees, kom ons word eers stil voor die Here in gebed. Ons Vader wat in die hemel is, U is heilig, groter en meer as wat ons ooit kan dink, en daarom, al is ons woorde te min, al is ons gedagtes te klein, aan U alleen kom toe ons lof vanmôre, Here, ons ewige Here, ons God, ons koning. Ons aanbid U as ons ewige, almagtige God. Dankie Here vir 'n wonderlike voorreg wat ons het om nog steeds U woord te kan hoor. Ons sit met soveel omstandighede wat dit vir ons moeilik maak. Ons sit met soveel frustrasies vir baie mense. Maar ons dank U ook vir die beskikking dat U woord oor die wêreld heen kan uitgaan. En dat ons weet, bo alles is U die koning, die heerser, ewige God. Wat U woord laat wees en U woord laat lewe. Ons dank U dan dat ons ook hierdie woord vanmôre kan hoor. En ons wil dan ook vra dat U asseblief U woord vanmôre in ons harte sal laat saad skiet. Here, dat U Heilige Gees ons ontvanklik sal maak vir U woord, en dat uit hierdie woord ook heerlike vrugte sal kom, sodat ons ook vir die wêreld die vreugde van lewe in Jesus Christus kan wys. O Here, ons kom ook voor U kniel. U ken ons node, U ken ons probleme op hierdie oomblik, ons vrese. Ons wil vra dat U asseblief vir ons genadig sal wees. Oor die wêreld heen is daar die angs dan ook. Ons wil vra, troue Here, dat U self sal beskik. Maar ons wil vra dat U U kerk ook in besonder sal bewaar in hierdie tyd, dat ons ook die bewarende hand van U op 'n besondere manier sal beleef en sal ervaar. Ons bid vir ons lidmate en almal wat saam met ons luister vanmôre, wat ook ander nood het. U ken ons liggaamlike nood, U ken ons siekte, ons hartseer, ons eie bekommernisse. O Here, wil U asseblief ook self genees, self ontvou, self vashou, self troos. Ons bid in besonder vir baie mense wat in hierdie tyd bekommerd is oor finansies. O Here, ons weet dat U vir ons leer bid het om ons daaglikse brood te ontvang. En dis wat ons dan ook wil vra, dat U vir ons sal leer om ook in hierdie tyd vergenoeg te wees met ons omstandighede. Dat ons ook U sal vertrou, wat die lelies mooier aangetrek het as wat Salomo ooit kon wees. Ons word nou stil voor U. Ons bid, troue Here, dat U self sal spreek.
In die naam van ons Here Jesus. Amen. Johannes 20 vanaf vers 19. En toe dit aand was op daardie eerste dag van die week, en die deure waar die disippels vergader het uit vrees vir die Jode gesluit was, het Jesus gekom en in hul midde gestaan en aan hulle gesê, vrede vir julle. En nadat hy dit gesê het, wys hy hulle sy hande en sy sy. En die disippels was bly toe hulle die Here sien. Jesus sê toe weer vir hulle, vrede vir julle. Soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. As julle die mense hulle sondes vergewe, dan word dit hulle vergewe. As julle die mense hulle sondes hou, dan is dit gehou. En Thomas, wat genoem word Didimus, een van die 12, was nie saam met hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disippels sê toe vir hom, ons het die Here gesien. Maar hy sê vir hulle, as ek nie in sy hande die merk van die spykers sien en my vingers steek in die merk van die spykers en my hand in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. En 8 dae daarna was sy disippels weer binne en Thomas saam met hulle. En Jesus het gekom terwyl die deure gesluit was en het in hulle midde gestaan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. En Thomas antwoord en sê vir hom, my Here en my God. Jesus sê vir hom, omdat jy my gesien het, Thomas, het jy geglo. Salig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het. Nog baie ander tekens het Jesus voor sy disippels gedoen wat in hierdie boek nie beskrywe is nie. Maar hierdie is beskrywe dat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Ons gaan tot sover saam lees, geliefdes. Mag die Here hierdie wonderlike woord ook vir ons tot groot troos vanmôre bring. In die woord van die Here gaan ons vanmôre veral kyk hoe die Here Jesus dan ook die deure en die mure en die harte kan deurbreek, ook in die tyd van vrees en angs en ongeloof. Veral dan op die hoogtepunt wat uitloop in vers 28, die antwoord van Thomas, my Here en my God. My Here en my God. Geliefdes in ons Here Jesus, vanmôre wil ons in die prediking 'n wonderlike trooswoord bring van Jesus wat ons help in ons ongeloof, in ons twyfel, in ons bang. En hiermee nie om te praat van ongeloof of twyfel as goed nie. Inteendeel, Romeine 14 vers 23 leer vir ons, en alles wat nie uit geloof is nie, is sonde. Maar ons wil juist vanmôre by hierdie hoogtepunt uitkom wat Johannes immers vir ons ook skryf hier aan die einde van sy evangelie in vers 31 wat ons saam gelees het, dat hy hierdie boek geskryf dat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. En as 'n mens nou al ooit 'n aangrypende klimaks van 'n boek kon gelees het, 'n hoogtepunt van 'n boek, dan is dit hier waar Johannes sy boek as ware laat oploop
na hierdie heerlike hoogtepunt van Thomas, wat uitroep, my Here en my God. In die begin van die evangelie skryf Johannes nog in hoofstuk 1 vers 11, baie hartseer, dat die Here Jesus het na sy eiendom gekom, en sy eie mense het hom nie aangeneem nie. En dan hier, aan die einde van hierdie hoofstuk, dan breek hier die blye nuus deur van die skeptiese individu, my Here en my God. Maar wat beskryf Johannes in hierdie gedeelte vir ons? 10 disippels was in 'n kamertjie saam, waar die deure gesluit was. Ons weet, Judas die Iskariot het reeds selfmoord gepleeg. Dit was die Sondag aand gewees, wat die Here Jesus opgestaan het, en hulle was bang. Ons hoef nie eers daaroor te spekuleer nie. Johannes skryf by die naam. Hy sê, hulle was bang vir die Jode. Daarom was hulle toegesluit gewees. Maar daar was 'n ander disipel ook nie daar gewees nie. Dit was Thomas. En as Thomas later by die disipelgroep aansluit, en hulle vir hom sê dat die Here Jesus daar was, en hulle hom gesien het, dan is dit hy wat sê, ek sal nooit glo nie. Daar is nie 'n manier dat ek glo nie. Voordat my eie oë nie die Here Jesus gesien het nie, is daar nie 'n manier dat ek sal glo nie. Nou moet ons verstaan, liewe broeder en suster, dat Johannes het hier nie hierdie gedeelte in sy evangelie opgeskryf om enigstens vir Thomas tot 'n verleentheid te bring nie. Inteendeel, dieselfde sou vir hom ook gegeld het, omdat hy een van die 10 was, wat toegesluit was, wat hulle self gaan toesluit het, omdat hulle bang was vir die Jode. Maar dit is opgeteken, omdat die Here vir ons hierdie belangrike dinge wil leer, oor hoe om ons twyfel deur te gaan. Vir ons te leer, watter dinge om werklik in die lewe raak te sien. Watter situasie kry ons in Jerusalem? Ons kry eers toegesluite deure. Disippels wat bang is. Want hulle het die afgelope naweek gesien wat gebeur as daar boosheid in mense invaar. Hulle het gesien dat 'n besete skare uiteindelik die Here Jesus tot by sy kruisdood geskree het. Maar buite die kamer is Thomas. Al is hy nie toegesluit in die kamer nie, loop hy iewers buite rond met 'n toegesluite hart. Ja, hy is nie by die gemeente nie. Hy is nie by die ander 10 nie. Ons kan seker maar net dink wat alles deur sy kop gegaan het. Ons kan seker maar dink waar buite hy rondgedrentel het, geloop het, gedink het, gewonder het. En dan sluit hy later daardie aand by die ander 10 aan. Maar hy tree hardkoppig en ongelowig op. Ek glo dit nie. Hoekom tree hy so op? Want liewe broeder en suster, die woorde wat Thomas daardie aand spreek, vertel vir ons die gruwel wat hy gesien het. Die gruwel wat hy daardie Vrydag gesien het. Die evangelie se beskrywing van die Here Jesus se kruisiging, die letterlike kruisigingsverhaal is eintlik baie skaars in detail. Daarom is dit vir ons moeilik om presies te kan voel hoe Thomas moes gevoel het toe hy gesien het toe die Here Jesus aan die kruis vasgespijker is. Maar Thomas se verklaring van ongeloof toe hy sê, as ek nie my hande die merk van die spyker sien nie, as ek nie die spyker se merke sien nie, dan sal ek nie glo nie, is eintlik die enigste keer wat daar in een van die evangelie van die spykers gepraat word, waar die spykers genoem word as middel waarmee die Here Jesus aan die kruishout vasgemaak is. Die meeste inligting wat ons kry is oor die Romeinse kruisiging, is maar van buitebybelse bronne. Maar Thomas het gesien hoe die Here Jesus geslag is daar buite Jerusalem. Dit was so gruwelik dat dit menslik onmoontlik was vir Thomas om die opstanding van die Here Jesus se liggaam aan homself voor te stel. Dit kan nie. Jesus was in flarde. Hoe kan so 'n gebroke mens homself uit die dood uit opwek?
En laat ons nie vir 'n oomblik veronderstel dat ons anders as Thomas sou gedink het, as ons gesien het wat hy gesien het nie. Maar mure en harte was daardie eerste Sondag aand toe. Want hierdie mense was bang, hulle was onseker, hulle het getwyfel. Nou geliefdes, ek wil vanmôre graag in hierdie preek lyne trek na ons huidige situasie in Suid-Afrika, waar al hierdie eienskappe besig is om meer en meer oor ons te spoel. Ons het onbekende terrein betree om onsself af te sonder. Die amper ondenkbare het gebeur. In die wêreld, in ons land, winkels het toegemaak, besighede, skole, kerke, families is toegemaak. Werkers is huis toe gestuur en sommige moet sonder 'n salaris begin deurkom. Wat vir baie dalk soos 'n lekker breektydjie gelyk het, raak nou 'n krisis. En baie voorspelling sê ook dat al gaan sekere sektore stuk oopmaak, kan dit nog lank vat voordat alles terug is na normaal soos ons dit geken het. Baie besighede en ondernemings gaan dit nie maak nie. En ons kan indink watter gevolge daar kan wees as daar 'n ekonomiese domino effek gaan begin plaasvind. Ouers is intens bekommerd oor kinders in die skool. Op hierdie stadium het niemand van ons regtig 'n idee wat gaan gebeur nie. Wat van my kinders wat wil gaan studeer? En dan is daar natuurlik die siekte self. Watter invloed gaan dit hê op ons familie, ons gesin, ons vriendekring? Bang, onseker, twyfel, liewe broeder en suster, is nie onbekende woorde vir ons in hierdie tyd nie. Ons sê baie dikwels in die gemoed van baie van ons lewe daardie uitroep baie keer, ek weet nie waar al hierdie dinge gaan eindig nie. En wat dan dikwels gebeur is, ons sluit onsself toe in mure en agter deure en ons eie harte sluit ons toe. En daarom, liewe broeder en suster, dat ons vanmôre ook kan hoor, pas op om mure om ons te bou en ons deure te sluit en ook ons harte te sluit. Want dit kan in hierdie tyd so baie maklik gebeur dat ons omvou word met 'n muur van donker depressie, dat ons benoud raak, dat ons bang is, dat ons harte beknop trek op 'n klipharde klip. Kan maklik gebeur dat ons die redelike projeksies volg, somme maak, by die eetkamertafel sit en twyfelend bely. Hier wag vir ons groot moeilikheid. Wat leer ons dan vanmôre uit hierdie wonderlike teks van ons? Onthou hier, ons het in die begin gesê, dat die Here Jesus help ons in ons ongeloof. En dan die aangrypende van die evangelie boodskap van ons Here Jesus, liewe broeder en suster, is as ons sê die Here Jesus help ons, dan sien ons hoe hy daardie Sondag aand nie vir ons soos 'n bang hond agter uit 'n bos uit probeer roep, dat hy buite kan staan en ons uitroep nie. Nee, as 10 disippels bang en in een gebondel agter toe deure staan, dan breek die Here Jesus tot binne in hulle. Ja, Jesus het gekom en hy kom staan in hulle midde, tussen hulle, en hy groet hulle. Maar daardie groet was ook 'n boodskap van troos, vrede vir julle. En nadat hy hulle gegroet het en hierdie vrede vir hulle gegee het, dan wys hy vir hulle sy hande in sy sy vers 20, want daarin lê die bevestiging van die vrede. Daarin wil hy vir hulle wys, ek het tot in die diepste van die hel ingegaan, die onskuldige gekruisigde. Dis hy wat uitgeroep het, dit is volbring, dit is betaal om
vrede te bring. En die rede waarom hulle in hierdie kamer toegesluit is, hoef nie die rede te wees nie. Want die wapen waarvoor hulle nou bang is, die dood, daardie wapen wat die Jode teen hulle wil gebruik, dit kon wys die Here Jesus juis vir hulle, was nie effektief gewees nie. Want hy is heerser en koning van die dood. En dan sê die Here Jesus vir hulle, julle kan nie hier binne bewend bly in ongeloof en twyfel en bang nie. Vers 21 sê die Here dan, soos die Vader my gestuur het, stuur ek julle ook. Julle moet hieruit. Maar die Here Jesus stuur nie net nie. Hy rus hulle ook toe. En nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Toegerus, stuur die Here om te sê, hier binne, in die twyfel en die angs, tussen die mure, kan ons nie bly nie. Gaan kyk, daar is 'n wêreld daar buite. Liewe gemeente, in hierdie omstandighede wat ons is dit belangrik dat ons ook sal hoor, dat die Here ook juist vir ons nou, in ons tyd vir 'n gaan aksie vra. Ja, ons is gehoorsaam in die Grendelstaat en dit wat dit inhou. Maar in die eenvoud gaan dit beteken om by jou buurman of jou buurvrou te hoor of hulle nog reg is. Het hulle nog kos? Is hulle gemoed nog goed? Dis die tyd wat ons mekaar moet bemoedig deur daardie telefoonoproep wat ek so dikwels nalat. Is julle reg? Kan ons help? Dis om sorg te dra oor medegelowiges. Dis die fascinerende dat Thomas nie by die gemeente was nie. Ons moet ook by ons gemeente bly, vir mekaar sorg. Uitgaan, hoor. Want waar Christus in ons midde inbreek, geliefdes, moet dit ontploffend na buite reageer. Dit kan nie anders nie. Maar hoe gebeur dit? Hoe breek Christus in ons midde in? Thomas het later die aand, toe die 10 nog daar was en hy daar bygekom het en die Here Jesus al weg was, gehoor dat die Here Jesus daar was. Maar sy hart was nog 'n muur. Daarom baie duidelik. As ek nie die spykermerke sien en my vinger in sy sy glo nie, daar waar die spies ingesteek is nie, sal ek dit nooit glo nie. Vir 'n week lank moes hy so geloop het, met hierdie gedagte, hierdie worsteling. En dan 10 dae daarna, nee, verskoning, 'n volle week daarna, 7 dae daarna, na die opstanding, dan kom die Here Jesus weer. En nou is Thomas daar. En hy nooi hom uit. Hy sê, kom. En dit was nie sarkasme of neidigheid van die Here Jesus nie, maar dit was die liefde. Kom. Dit is hoe Jesus die mure van die harte deurbreek. Kom. Hier is ek. Kom. En die uitroep van Thomas, liewe broeder en suster, is die kurkprop wat ontplof uit die vreugdebottel van die Johannes Evangelie. My Here en my God. Kan jy dink, liewe broeder en suster, dat die Here Jesus weer kom? Hoe maklik. En hy die volle reg, want hy is God, kon hy nie verby gegaan het en vir Thomas gelos het nie. Maar dis waarna toe Johannes ook sy lesers wil lei, onder leiding natuurlik van die Heilige Gees, om uiteindelik die lewe te vind in die opgestane, lewende Jesus Christus. Om in daardie lewe te vind, 'n lewe
waar ons Jesus in die geloof omvou, waar ons die Here Jesus vasgryp. Want Johannes sê, hierdie is beskrywe dat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe kan hê in sy naam. Die Here Jesus wat kom stop by Thomas. 'n Lewe waar ons in die geloof Christus omhels. Maar, liewe broeder en suster, in hierdie tyd moet ons ook baie versigtig wees, dat ons nie met een of ander towerstafie teologie gaan werk nie. Want dit help nie, ons gaan vir mekaar preek en sê, die Here is sterk en hierdie virus sal niks doen nie en die Here sal alles wegvat nie. Dis natuurlik waar, God is in die mag om enigiets te doen, geen virus is groter as God nie. Maar God se wie en God se planne ken ons nie. En daarom moet ons ook bewus wees, dat die Here byvoorbeeld vir ons in Deuteronomium 28 waarsku. As jy nie sorgvuldig al die woorde van hierdie wet hou wat in hierdie boek geskrywe is, om hierdie heerlike en gedigte naam, die Here jou God te vrees nie, dan sal die Here oor jou en oor jou nageslag buitengewone pla bring, groot en aanhoudende pla, en kwaadaardige en aanhoudende siektes. En hy sal weer op jou bring al die kwale van Egipte waarvoor jy bang was, sodat hulle jou aanklewe. Ook allerhande siektes en allerhande pla, wat in die boek van hierdie wet nie geskrywe is nie, die sal die Here teen jou laat opkom, totdat jy verdelg is. Ons kan nie in ons geloofsdenke sommer besluit wat die Here gaan doen nie. As klein en nietige mense moet ons bewustelik ook voor God staan as die alleen heerser. Maar in die geloof, of deur die geloof in die opgestane Jesus, is om te weet dat hy my sal dra deur alles wat vir ons wag. Want as die Here in die mure van die disippels inbreek, dan rus hy hulle toe met sy woord en sy gees. Want dit is wat hy doen in daardie disipelkring. Hy gaan so toe, hy gaan breek daarin. Midde in hulle bang, in hulle twyfel, in hulle ongeloof, is dit hy wat inbreek en sê, hier is ek. Dis hy wat inbreek in die harde hart van Thomas om te sê, hier is ek. Hier is my gees, hier is my woord. En dis nie altyd so maklik dan. Wat word byvoorbeeld van hierdie disippels? Wat word van die vroeë leiers van die kerk? Ons het so paar in die tradisie, so paar gedagtes wat van baie geword het. Ons weet Handelinge 12 vers 2 sê vir ons dat Herodes Jakobus omgebring het met die swaard. Ons weet Petrus byvoorbeeld sou onderste bo gekruisig word in Rome. Matteus het as 'n martelaar in Ethiopië gesterf aan 'n swaardwond. Jakobus, een van die leiers, die broer van die Here Jesus, hy is later van die tempeldak afgegooi, 30 meter geval, en toe hy nog lewe daarna, toe word hy met knopkieries doodgeslaan. Bartolomeus, ook genoem Nathaniel, hy is met 'n sweep doodgeslaan. Thomas is later met 'n spies in Indië doodgesteek. Matthias, wat in Judas se plek as disipel gekies is, hy is gestenig en toe onthoof. Ons weet iemand soos Paulus, hy is onthoof in Nero se tyd. Dis die pad wat hierdie mense ook geloop het, hierdie mense in wie Jesus ingebreek het. Maar geloof beteken om te hoor dat Jesus roep, vrede. Dan beteken vrede 'n verhouding met God. Om te leef uit die Heilige Gees. Geloof is om te weet
Die woord is waarheid en die woord van die Here te neem en Jesus weer en weer, meer en meer te ontmoet. Want geloof, skryf die Hebreërs skrywer, is 'n vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, 'n bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Want dis met geloof wat ons ander kan die mure kan kyk. Wat ons die mure van ons harte kan breek, sodat ons ook buite die mure van hierdie wêreld kan sien, selfs kan sien tot in die nuwe Jerusalem wat vir ons wag. En as ek dit sien, dan weet ek waarheen ek op pad is. My lewe is nie maar net 'n lewe op 'n pad wat loop na nêrens nie. Dis nie 'n sukkel pad wat ek met bewende kniekloppe moet klaarmaak nie. Maar ek weet, soos Jesus daardie bang en onseker is en ongelowig is in Jerusalem gaan opsoek het, so doen hy ook met my en jou. En ook deur hierdie woord vanmôre is ook weer 'n besoek van die Here. Hy breek deur hier by ons. En juis omdat hy ons kom opsoek, juis daarom kan ons weet, hy is hier. Amen. Kom ons bid saam. Ons dank U, Here, dat U U Seun gestuur het om ons te kom soek hier op die aarde. Dankie, Here Jesus, dat U vir ons opnuut vanmôre weer wys, dat ons hoef nie angstig met vrees en ongeloof te leef nie, want dis U wat in ons midde vir ons kom sê, hier is ek, vrede, gaan. Wees asseblief met elkeen van ons troue Here, rus ons asseblief toe deur die Heilige Gees, dat ons in U volheid sal leef en bly leef. In die naam van ons Here Jesus. Amen. Geliefdes, ons gaan ten slotte, as ons slotsang vanmôre sing gesang 192, gesang 192, daarvan gaan ons die 3de vers sing. Ons wil hier tog graag net herinner, na die uitspreek van die seën, sal die besonderhede van die bankbesonderhede en ook die SnapScan kode sal op die skerm verskyn. Ons wil tog ook vra dat jy asseblief steeds sal voortgaan om ook die dank aan die Here te wys, ook deur hierdie dankoffer aan die Here te bring. Dit sal dan na die uitspreek van die seën op die skerm wees. Ons sing dan nou gesang 192, die 3de vers. Heiland, U pyl ons verlange, dieptepunt en verste vlug. Uit ons soeke, twyfel, angste, lei U ons na God terug. U laat ons vind, deur U leiding, ware vrees en ware rus. En dan so mooi, geliefdes, U gee ons met die bevryding weer spontane lewenslus. Gesang 192 vers 3. Hier ons met die
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan ook hierdie week in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met elkeen van ons wees en bly. Amen.